Okay, it's music video day. Soos jy kan sien, lyk ek nie so lekker vars nie. Ek het nou net wakker geword. Kyk jy mooi background hier by Makiti vanoggend. Buffel baie geseën vanoggend en ek sien regtig baie uit na vandag. Eerste keer wat ek 'n music video maak, is regtig 'n groot blessing en regtig 'n groot experience en ek dink is regtig 'n major achievement. Okay, Nasie, ek dink ons het nou 'n goeie 10,000 steps in, wat dink jy? 100%. En hoe voel jou energievlakke? Nee wat, ons kan nog gaan. Ons kan nog gaan. Ons Ons druk kan nog deur. gaan. Ons druk deur. Kyk hierso, 'n ster sal ons ooit runners nodig het. Hier is ons. Aanhouers wen. Kelly, what a mission is dit vanoggend? Hoe voel jy? Moeg. Moeg. Hoe was jou oggend sover? Exciting. Exciting, exciting. Is daar enigiets spesiaal wat jy dink jy gaan wegvat van hierdie hele mission vandag? Being able to feel comfortable in my own skin. Oh wow, that is beautiful. Nou julle, hierdie is ons amazing sponsor, Kelly van Stilista. Dit is absoluut 'n honor om haar deel te hê van ons projek. Sy het ook 'n hele paar calories. Ek dink hoeveel steps het ons gedoen vandag? 10, 20? Ja. 10,000 klink vir my heel reg. Maar ja, ons sien julle nou-nou weer. Laat ons gou-gou ready gaan maak. Bye. Hoorie so julle. Nee, ek is nou 'n bietjie moeg, hoor. Ek het nog 'n bietjie energie. Ek is nie down nie. Ek het nog 'n bietjie energie, maar ek is nou 'n bietjie moeg. Ek dink as daar 'n award moet gee word vir Runner of the Day, kan ek en Nasie hom definitief claim. Vandag was regtig exciting. Hoor hierso, ek verstaan nou hoeveel werk in set design ingaan en ek het baie groot respek vir die posisie ook. En ek dink regtig dit is ietsie wat ek meer graag wil doen. Ek hou daarvan om besig te bly. Almal wat my ken weet nou al, weet ek is up and down. Ek is 'n busybody, maar dis regtig 'n amazing experience. Julle, en hier is ons nou. Vanessa, hoe voel jy? Amazing. My span het 'n wonderlike werk gedoen dat ons kan fokus. En dankie vir alles. En ons doen baie goed. Ons het baie min retakes. Ons aktrise performer is stunning en haar mede-akteur is fenomenaal. So ek geniet dit verskriklik en ons gaan in goeie tyd klaarmaak dat ons ons admin kan doen. Absolutely. Kyk, aanhouers wen. Hier is die beste span. Teamwork is dreamwork. #1. Johnny, Hallo julle. hoe was jou dag? Hoorie, dit was baie besig, maar ek like hierdie besig wees. Dit is amper soos 'n shutdown waarmee ek besig is, maar dit was so lekker. Julle almal was by, ons het lekker saam gewerk. Elkeen was soos regtig op hulle pos. Elkeen het alles gedoen. Ons het regtig vir 'n groep vrouens pyk saam gewerk. Ja, daar was 'n bietjie krapperigheid, maar dit was so uitgesort. So. Dis waar, dis waar. So ja, nee, dit Oh, was Johnny. regtig cool. Elkeen het geweet wat hulle moet doen. As iemand vergeet het om iets te doen, het die ander een ingespring. Ek het regtig baie lekker saam met julle gewerk. Baie, Oh, baie, jy is net so baie. awesome, Chommy. Tom, how are you feeling? Baie lekker, en jy? Vir die so ek het my 20,000 steps gedoen vandag. Ek het eers 'n meter nie, so ek gaan maar net gaan add byna by joune. 10,000. Ja. Hierso, nou wat spesiaal kan jy vat van hierdie projek wat ons vandag gedoen het? Wel, ek moet eerlikwaar sê die uniekheid van elke individueel, hoe ons begin saamsmelt het en selfs met die artist, want toe sy eers gemaklik is, toe is ons gemaklik. Absolutely So, true, it just hey? made it worth the whole experience, ja. Okay, maar jy het nog nie uit energie uit gehardloop nie, né? Dis nog so iets. I watch us fade like a whisper dream. Hope slips away, nothing's as it seems. We laugh less now, the silence grows wide. Once we were close. Junior, hoe voel jy? Hoe voel jy? Ek voel alright. Voel jy alright? Is sy nie amazing artist nie? Ja, baie. Sy is an amazing artist. Is sy 'n easy artist to work with? Ja, Is it? En die team, werk jy lekker saam met die team? lekker. Wel Junior, ons wil net vir jou sê dankie dat jy vandag uitgekom het. Dat jy vir ons vandag ingestaan het om hierdie moontlik te maak, nie net vir ons as 'n crew nie, maar ook vir die artist. En ons gee vir jou al die props en al die dankies en regtig baie dankie dat jy dit Nee, dankie vir julle. Dat is 'n plesier, ja. Hoor hierso, en hoe voel jy? Hoe gaan dinge? Nee, dit gaan baie great. Hierdie setup is amazing en ek dink die span wat julle doen is baie great. So dit maak ons werk baie makliker. So baie dankie vir dit, maar dit is amazing. Ja. As daar nou iets spesiaal is wat jy vandag kom wegvat, wat sou dit wees? Ek meen hierdie amazing song wat sy sing, ek dink dit is baie sentimenteel en dit maak die moment en die gees baie baie lekker. Maar ons wil net vir jou sê baie baie dankie dat jy ingejoin het, saamgestem het en ons kan nie wag om te sien hoe lyk jy op camera nie. Dankie ja, dis bevoorreg om hier te wees. Baie nice. Dankie baie. Sandra, hoe voel jy? Baie baie lekker. Dit was amazing. Dankie vir julle ongelooflike harde werk. Ek love it. Ek dink dit gaan baie mooi uitkom. Ek is so bly dat jy tevrede is. Weet jy, so ons voel regtig so blessed om deel te wees van hierdie musiekvideo. Ja, ek dink dit gaan cool wees. Dit is 'n nuwe song met baie min mense het nog gehoor, so ek is bly dat ek die musiekvideo saam met julle kan. Maar ons wil net sê baie baie dankie dat jy ons gekies het as 'n span en ek weet die Here het 'n groot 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 blessing wat vir jou het. Wag, hy het jou al klaar gebless met so baie, maar mag hy jou bless met soveel meer. Weet jy wat, net daar's baie min artists in Suid-Afrika wat ons culture en ons tradisie sien, wat dit uitlewe en weet jy, dit maak jou uniek. And we're all African. Like, why not embrace it? Soos, wie wil nie in sulke colourful klere? Exactly. Dis wat ons sê, more is more. Exactly. Maar baie baie dankie hoor. Dit is absolute blessing vir ons om jou te meet en saam met jou op hierdie produksie te werk en ja, ek sien uit vir soveel meer vorentoe. Awesome. Baie dankie. En jy is so mooi vrou. Julle, ek sit hier so in Makiti se restaurant. Hoor hier. My 50,000 steps is nou gedoen. Ons is nou besig met die last scene van die music video. 1:10 gaan ons almal gou-gou 'n breekie vat en dit net bietjie eet en alles en dit en dan dink ek that's a wrap. Dink ek ons is klaar. What an amazing day, what an amazing experience. Ek voel so blessed en grateful vir Sterstatus en hierdie opportunity want ek kan vir julle sê, ek sou dit nie kon doen sonder Sterstatus en my amazing team nie. And that is a wrap. Soos julle kan sien, sit ons mense hier agter, hulle eet lekker. Dit was regtig 'n amazing dagie gewees. Almal word nou gevoed en nou kan ons relax en ja, net ons final admin uitsorteer en dan is dit that. Maar ja, peace from me. Wie? Alright. Ja, Michaela. Ons is nou besig om die data oor te kopie na die rekenaar toe en gelukkig is my memory stick net groot genoeg. Oh, thank goodness. So dit is fantasties, maar nou gaan ons die call sheets insit, ons gaan die storyboard doen, ons gaan die shotlist doen, want al daai dokumente moet nou na die editing span toe gaan. Oh, excited. Weet jy, so een ding wat ek kan sê, hierdie was die centerpiece van die hele storie. En dankie vir jou. Ons het ons mense baie mooi na gekyk en dankie vir jou liefde en moeite met die set design en met om ons seker te maak ons is gevoed en gedrinke, dat ons daarom geliquidize is. At least is julle gesond. Dankie. If I cry, that's a wrap.